Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Paulus sê in Romeine 12 vers 3: Want deur die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen wat onder julle is, dat hy nie van homself meer moet dink as wat 'n mens behoort te dink nie, maar dat hy daaraan moet dink om besadig te wees na die maat van geloof, soos God dit aan elkeen toebedeel het. God het aan elkeen van ons 'n mate van geloof gegee. En die hoeveelheid geloof wat God jou gegee het, is gelyk aan die opdrag wat hy jou gegee het. So maak nie saak wat jy vandag in die gesig staar nie. Sê vir jouself: God het my die geloof gegee om dit te hanteer. Niks is belangriker as geloof nie. Jesus het vir Petrus gesê in Lukas 22 vers 31 en 32: En die Here sê: Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Maar ek het vir jou gebid dat jou geloof nie ophou nie. En as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broeders versterk. Geloof is belangriker as enigiets anders in jou lewe. Want solank as wat jy geloof het, sal jy staande bly, maak nie saak wat na jou kant toe kom nie. Mislukking is nooit finaal, solank as wat jou geloof nie ophou nie. Jesus het gesê in Matteus 17 vers 20: Voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan daarna toe, en hy sal weggaan. En niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Daar is struikelblokke in jou lewe wat slegs deur geloof verwyder sal word. En jy het nie 'n vragmotor vol nodig nie. Nee, net 'n mosterdsaadjie. Dink so daaraan. 'n Klein mosterdsaadjie het die krag om te groei, om struikelblokke te oorkom en om in 'n magtige boom te verander. Daardie saadjie sal deur die grond stoot, storms trotseer en allerlei bedreigings in sy lewe weerstaan. Dit is nie so seer die grootte van jou geloof nie, maar die kwaliteit daarvan wat jou sukses bepaal. Gebruik dus vandag die maat van geloof wat God aan jou gegee het. Here, dankie vir die kosbare gawe van geloof en vir u genade wat my elke dag onderhou. Versterk hierdie geloof binne in my, sodat ek u sal vertrou vir die dinge wat deur my menslike oë onmoontlik lyk. In Jesus naam bid ek dit. Amen.